Ja, ek dink ons probeer regtig 'n gesprek hê daaroor, maar die leraars is redelik oop om hulle standpunte te gee en te sê, yes, dit is waar ons glo. Dit is die vraag wat baie gemeentes mee sukkel. Meeste mense wil weet hoe om dit te doen, hoe om die gesprek te hê. By die gemeente waar ek betrokke is, verstaan ons dat dit is 'n gesprek. En dit gaan oor verhoudings. Dit was by ons gemeente bespreek, selfde geslagverhoudings. Daar het nog niks verder daarvan gekom nie. Ons het een ouderling gehad wat uitgestap het as gevolg daarvan of bedank het. Maar ek dink is belangrik. Ons het eintlik maar ophou praat en net gesê kom ons kyk hoe ons meer veilige ruimtes kan skep met mense lief het. Op 'n strukturele vlak is dit nie 'n issue nie, maar obviously is ons baie bewus dat op 'n individuele vlak is daar mense wat met hulle eie identiteit worstel en met die Bybel worstel en vra het oor hoe ons dit moet verstaan, en daarom kies ons om met groot sensitiwiteit albei kante toe daaroor te praat. En wanneer ons praat oor inklusiwiteit, praat ons nie net oor inklusiwiteit na een kant toe nie, maar ook na alle kante toe.